Stel jou voor, jy staan een oggend op. Jy kyk buite en sien 'n hele leer manne rondom jou. Perde, strydwaans, mans met wapens, reg om jou gevange te neem. Nou in 2 Konings 6 lees ons hoe die koning van Aram sy leer stuur om Elisa, die profeet van Abba Vader, te vang. Hulle het gedink as hulle net die profeet van God kan kry, kan hulle maklik Israel oorwin. En so een oggend vroeg kom Gehazi, Elisa se dienaar, uit en sien iets wat sy moed onmiddellik laat sak. Hy kyk rond en sien net gevaar, 'n hele leer rondom die stad. Hy voel ontmoedig en hy sê vir Elisa, Elisa, hoe sal ons maak? En hoe dikwels voel ons nie ook so nie? Vasgevang deur omstandighede wat groter lyk as ons geloof. Oorweldig deur probleme wat ons dink ons kan nie hanteer nie. Ons dink of sê dan so maklik, ag Here, hoekom gebeur dit nou met my? En dit voel asof dit die einde is. Hoekom ek? Maar so antwoord Elisa vir Gehazi met die woorde van geloof in 2 Konings 6 vers 16. Hy sê vir hom, vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. Dink daaroor. Met Abba Vader aan ons kant is ons altyd in die meerderheid. Hy beskerm ons met sy vlerke, stuur sy engele en lei ons deur sy Heilige Gees. Sy stok en staf, die vertroos ons. Jy weet, daardie klein stemmetjie in jou hart wat jou waarsku om nie te doen wat verkeerd is nie. Dis sy Gees wat jou beskerm. En so dikwels ignoreer ons daardie stemmetjie en eindig met spyt en verlies. Maar vandag het ek nodig om jou aan te moedig. Moenie vrees nie. Glo dat die lewende God wat by jou is, sterker is as die vyand rondom jou. En gehoorsaam sy stem. Hoor gou-gou, en hierdie is diep. Elisa gaan verder en hy bid vir Gehazi. Hy sê, Here, open tog Gehazi se oë dat hy kan sien. Kom ons vra vandag vir Vader dat hy ook my en jou oë so sal oopmaak. Want hoeveel keer kyk ons nie vas in die omstandighede nie, in plaas daarvan om op te kyk na hom. Hoekom nie vandag vir hom vra, Vader, ek weet ek is u kind en u beskerm my. Maak my oë oop. Papa God, dat ek kan sien hoe u by my is en my sal beskerm. Ja, vra, vertrou, nader hom in gebed. So hoor gou, Abba Vader het Elisa se gebed verhoor. Hy het die leer van die vyand met blindheid geslaan. En so kan Abba Vader ook vandag vir jou dieselfde doen. Daarom vandag weet dit, Abba Vader beskerm jou. Hy is jou reddende regterhand, jou herder, jou beskermer. Vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is.